Daar is al gesê, eerlike en oop kommunikasie is die enigste pad wat ons na die regte wêreld kan lei. Dit is dan wat ons kan groei soos nooit vantevore nie. Om te praat is een ding, maar om aan te hou praat, daarin lê die geheim. Om te deel in die uitdagings, maar ook te deel in die oplossings. Ons probleme en krisisse is nie uniek nie, maar die oplossings ook nie. Agri Weskaap het die behoefte geïdentifiseer om hierdie gesprekke te initieer en vol te hou, ook sodat die suksesse van die Weskaap kan oorspoel na elkeen wat iewers hieruit voordeel kan put. Dit is 'n onomwonde feit dat ons plattelandse gemeenskappe nie kan bestaan sonder ons produsente en besighede nie. Produsente, besighede, gemeenskappe. Agri Synergy. Dis op hierdie beginsel wat Agri Synergy geskoei is om gesprekke tussen hierdie drie partye te stimuleer en daarmee saam besigheid, verhoudings, samewerking en groei. Agri Weskaap beoog om saam met vennote hierdie kommunikasieplatform daar te stel. 'n Gestruktureerde platform waar ons gereeld kan gesels, gereeld kan deel. 'n Platform waar ons vennote inligting met mekaar kan deel, maar ook deur netwerkgeleenthede die regte inisiatiewe kan identifiseer waar ons 'n daadwerklike verskil kan maak. Elkeen van ons wil kommunikeer en op ons eie maniere doen ons ook. Ons doel is om 'n platform te skep waar ons elkeen se bydraes op een plek bymekaar kan kom, waar elkeen van ons deel kan vorm van 'n groter gesprek, om aan te hou praat en terugvoer te gee op die kwessies waaroor ons praat. Henry Ford het gesê, "Coming together is the beginning. Keeping together is progress. Working together is success." Agri Weskaap nooi jou vandag uit om hande te vat. Produsente, besighede en gemeenskappe. Saam in sinergie.